Hartlike goeiemôre, dit is Vrydagoggend vandag is die 23ste Januarie die jaar 2026. My naam is Dani Gerber en vandag het ek 'n woordjie wat ek met jou wil deel. Dankbaarheid. My boetie en sussie, dit is baie belangrik dat ek en jy dankbaar sal wees vir wie ons is. Wees dankbaar vir wie jy is en die Here het jou gemaak. Wees dankbaar vir wat jy het. Baie kere dink ons, maar ek het nie wat daai ou het nie, en hoekom het daai ou so gebless, en hoekom kry ek nie? Wees dankbaar vir wat jy het. Wees dankbaar ongeag wat se omstandighede. En ek lees hierdie gedeelte raak vanoggend. Hy sê dankbaarheid open jou oë vir vreugde wat reeds hier is. Ons is baie keer so blind dat ons sien nie die goed raak wat ons voor dankbaar moet wees nie. Hy sê wanneer ons kies om dankbaar te wees, begin ons anders kyk na ons dag. Wat eens gewoon gevoel het, word weer kosbaar. God se seëninge lê nie in groot oomblikke nie, maar in elke asem, elke nuwe dag, elke bewys van sy sorg. Dankbaarheid maak ruimte vir vreugde om in jou hart te groei. Dankbaarheid maak dat ons al hierdie klein seëninge raak sien. Is dit nie so nie? Ek en jy moet dankbaar wees, dankbaar, en ek het dit al so 'n paar keer het ek dit al genoem en gesê, wees dankbaar dat jy kon opstaan vanoggend en jy jou skoene aantrek en jou bed is leeg. Daar's mense wie se skoene vol was en dis nou leeg, en die bed wat leeg was is nou vol. So wees dankbaar as jy nog opstaan. Wees dankbaar al het jy 'n bietjie krankhede en 'n bietjie 'n seer lyf en wat ook al, en as jy opstaan en jy beweeg so bietjie, wees dankbaar vir wat jy het. Ons is so geneig om te kla. Daar's 'n gesegde in Afrikaans wat sê, jy kla met die wit brood onder die arm. Wees dankbaar vir daai wit brood. Wees dankbaar vir wat jy het. Amen. Kom ons lees net God se woord en ons lees so 'n bietjie wat wil die Here vir ons sê in Psalm 103. Hy sê hierso, loof die Here o my siel en alles wat binne in my is, sy heilige naam. Loof die Here o my siel en vergeet geen een van sy weldade nie. Dis daai klein seëninge, nee, moet dit nie vergeet nie. Wat al jou ongeregtigheid vergewe, wat al jou krankhede genees, wat jou lewe verlos van die verderf, wat jou kroon met goedertierenheid en barmhartighede, wat jou siel versadig met die goeie, sodat jou jeug weer nuut word, soos die van 'n arend. Die Here doen geregtigheid en reg aan almal wat verdruk word. Verse 8 sê, barmhartig en genadig is die Here, lankmoedig en groot van goedertierenheid. Verse 11, hy sê, want so hoog as die hemel is bo die aarde, so geweldig is sy goedertierenheid oor die wat hom vrees. So ver as die ooste verwyderd van die weste is, so verwyder hy ons oortredinge van ons. Soos 'n vader hom ontferm oor die kinders, so ontferm die Here hom oor die wat hom vrees. My boetie en sussie, as jy die dankbaarheid wil ervaar, dan moet jy die Here vrees. Wees dankbaar, hy het jou verlos, hy het reeds die prys betaal. Hy sê in verse 17, maar die goedertierenheid van die Here is van ewigheid tot ewigheid oor die wat hom vrees en sy geregtigheid vir kindskinders, vir die wat sy verbond hou en aan sy bevele dink om die te doen. Dit is belangrik dat ek en jy in God se wil is. Ons kan nie die goedertierenheid van God wil hê. Ons wil hê sy dankbaarheid, ons wil hê sy genade en alles, maar ons wil nie in sy wil lewe nie. Ek en jy moet in die wil van God wees. Hy sê hierso, vers 18, vir die wat sy verbond hou en aan sy bevele dink om die te doen. Die Here het sy troon in die hemel gevestig, sy koninkryk heers oor alles. Loof die Here, sy engele kragtige helde wat sy woord volbring in gehoorsaamheid aan die stem van sy woord. Loof die Here al sy leerskare, sy dienaars wat sy welbehae doen. Loof die Here al sy werke op al die plekke van sy heerskappy. Loof die Here o my siel. En dis wat ek en jy moet doen, om daai dankbaarheid te kan ontvang en om te weet, die Here is met ons. Halleluja, kom ons bid saam.
Aba Vader, Here, baie dankie vir u woord, Here. Here, dankie vir dankbaarheid, Here, dat ons dankbaar sal wees vir dit wat ons het, vir wie ons is, Here. Ons is opreg dankbaar daarvoor. Here, vergewe ons omdat ons so voorbarig is, vergewe ons omdat ons baie keer so ontevrede is oor onsself. Ontevrede oor hoe ek lyk, ontevrede oor my gewig, ontevrede oor wat ek ook al gesê het. Here, dankie vir dankbaarheid. Here, dankie dat u aan ons kom openbaar, dat ons dankbaar moet wees vir u en u alleen. Seën ons in hierdie dag, is my gebed in Jesus naam. Amen en amen. My liewe broertjie en sussie in Christus, gaan uit hierdie naweek, wees dankbaar en gaan leer iemand anders te vandag oor dankbaarheid. Geseënde naweek. God bless.